Hi almal, ek wil vandag graag praat oor doop. Dit is een van die groot onderwerpe wat baie probleme in die verlede en nog tans self veroorsaak onder gelowiges wat hulle glo, die doktrines waarin hulle glo. So hopelik in hierdie les gaan jy bietjie duidelikheid hê wat is doop? Moet ek gedoop word? Is ek reg gedoop? En klein doop, baba doop, ek gaan daaraan raak. So in hierdie les, as jy om deurgewerk het, behoort jy duidelike riglyn te hê wat om te doen en waar staan jy in jou loop as 'n gelowige. So, kom ons beginne. Ek wil by die basiese beginne en ek wil 'n stuk uit die Bybel uithaal wat vir jou 'n praktiese en 'n prentjie gee van doop in die Ou Testament waar die Here dit versteek in die skrif as 'n skadubeeld vir wat gaan kom. En daardoor wil ek gebruik die stukkie van Moses toe hy die volk uit Israel uit moes gelei het. Ons almal weet die volk was slawe in Israel as gevolg van sonde en hulle het weggedraai van God af en hulle het in slavernij geval in Egypte en hulle was gevangene gewees in Egypte in slavernij. So met ander woorde, al wat die mense ken op die stadium van hulle lewe is die generatie waar hulle geleef het is slavernij. Hulle staan op en hulle maak steen in hulle werk die heel dag. Hulle pa het dit gedoen, hulle oupa het dit gedoen, hulle oupa grootjie het gedoen, hulle almal weet van die ellende van slavernij, hulle almal weet van hoe jou, sê maar jou broer of jou suster is vermoor deur die Egiptenaar of jou vrou of iemand is verkragt deur die Egiptenaar. Dit was die lewenstyl waarin hulle vas was, die onderdrukking waarin hulle vas was aan hierdie Egiptiese slavernij. So, hulle was desperaat en het uitgeroep na God. God gee gehoor aan hulle roep en hy stuur vir hulle Moses. Moses kom daar en ons weet van die 10 plaae wat gebeur. Okay, ons gaan nie nou daaroor praat nie. Die 10 plaae vind plaas en Farao sê vir Moses, vat jou volk en gaan uit my stad uit. Hierso gaan die Israeliete, en ek wil hierom die prentjie sien, hier gaan hierdie Israeliete en hulle stap uit Egypte uit, hierdie duisende van hulle stap uit Egypte uit, en hulle is bly. Ek kan nie vir een oomblik dink hulle was nie bly en opgewonde nie, want hulle is vry van Egypte, en hulle stap uit Egypte uit, en hulle jubel en juig, want hulle is nie meer slawe nie. So stap hulle tot hulle by die Rooi See kom. Toe hulle daar kom, toe besef hulle maar, hier kom Farao nou aan. Nee, sien weer eens hierdie beeld, hulle staan op die sand, hulle kyk terug en hulle sien, hier kom Farao aan, en hulle weet, Farao wat op pad is, is nie op pad om by hulle te kom sit en piknik op die see nie, hy kom om hulle dood te maak. Hulle raak paniek bevange, vra vir Moses vir hulp, Moses praat met God, God sê van wat om te doen, en ons ken die story, die Rooi See gaan oop. Hulle stap deur die Rooi See, Farao word deur 'n wolk eers vasgehou en hy kom ook in die Rooi See ingery met sy mag. Toe die volk aan die ander kant van die Rooi See kom, toe maak die water toe. God maak die water toe. En die hele Egiptiese mag word in een oogwink uitgewis. Dink vir jouself in daai situasie en as jy die laaste ou was wat deurgestap het deur daai water en jy het omgedraai en jy sien hierdie magtige ding wat gebeur, hierdie wonderwerk, die see maak toe, en jy sien almal van Egipte word verwoes voor jou oë. Daai oomblik, toe hulle daar staan, besef hierdie volk, hierdie Israeliete, slegs nou, aan hierdie kant van die see, is ons vry. Die Egiptenare kan nie meer ons raak nie, want hulle is dood in die water. Nou is ons vry. Was hulle vry in die ander kant van die see, toe hulle uit Egypte uitgestap het tot by die see? Nee. Selfs hulle voor die see was hulle nog nie vry nie, want voor die see het Egypte nog vir hulle gekom, Farao se mag kom en hy gaan hulle doodmaak. Maar toe hulle deur die Rooi See, deur die water is, in die ander kant, toe doen God die perfekte werk en hy was Farao en sy mag uit. Nou vir die eerste keer weet hulle, nou is ons waarlik vry. En is so mooi om te verstaan wat God gedoen het die dag daar om hulle vry te kry. Is in sy krag gedoen, nie in hulle krag nie. Hulle moes net gehoorsaam wees om deur die water te gaan. Daar
draai hulle om hierdie volk en hulle stap in die woestijn in, gelei deur die Heilige Gees en die woord sê, 'n wolkkolom het hulle bedags en 'n vuurklomp benags gelei in hierdie woestijn in. Hulle het gestap op pad na die beloofde land toe. Ons allemaal weet, op pad beloofde land toe het hulle weer gesondig toe die temptaties kom en het 'n kalf gebou en dat dinge daar gebeur. En van die volk het eindelijk net twee die beloofde land ingestap. En die hele volk was dier die Rooi See, gelei dier die Heilige Gees, maar net twee het ingestap. Baie van die ander het gesondig, het in een sonde weer geval en het afgewyk. So, hierdie is een mooi beeldspraak van die doop, om te sê, Handelinge 2 vers 38, wat ons altyd van praat, jy moet jou sondes bely, jy moet gedoop word in Jesus Christus in, en jy sal die Heilige Gees ontvang. Hulle het dit hier gedoen, in die beeld, hulle sondes bely, dat aan God geroep, God was gehoorsaam, hulle is deur die water, deur die Rooi See, hulle is gedoop, en hulle die Heilige Gees ontvang, die Heilige Gees hulle die woestijn ingelei. Ook een mooie ding om te besef, hierdie Heilige Gees wat hulle gelei het, die volk, hierdie vier kolom wat gegaan het, is die selfe vier kolom wat in Handelinge 2 weer gekom het. Hierdie keer nie in een groot vlam kolom nie, wat die hele volk volg nie, maar hierdie keer breek op een klein individuele vlammekies op mense. Want wat die Here daar sê vir ons is, dis nie nou meer massa wat my volg nie, dis nou individueel, jy met een verhouding met hom. Die Heilige Gees kom na elkeen individueel toe, die selfe Heilige Gees wat die volk geleid in die woestijn, en hy het nou individueel een verhouding met jou. Dit is so mooi om te verstaan dat dit die selfe beeldspraak is. Nou, as ons kyk na die volk, en ons gaan een paar jaar vorentoe, hier kom Jesus op die toneel aan. En op hierdie dag, staan Jesus langs die Jordaanrivier. En Johannes die Doper is besig om mense te doop. En met eens sien Johannes om, en hy word gevul met die Heilige Gees, en hy sê, daar is die lam. Jesus kom in die water in, en Jesus sê vir hom, doop my. Johannes sê vir hom, maar ek kan jou nie doop, ek sê is waardig om jou riem van jou skoen vast te maak nie. Maar Jesus sê vir hom, my vader het gesê, is geoorloof, doop my. Johannes die Doper doop vir Jesus daarsom. Jesus kom op by die water uit, en hy ontvang in die water, onmiddellik daar waar hy staan, die Heilige Gees. Die Bybel sê, dit het soos 'n duif afgekom en hom gevul. Toe Jesus uit die water uitstap, gevul met die Heilige Gees daar, stap hy die woestijn in. Ek wil julle met die beeldspraak sien, iets wat om herhaal. Precies soos die Israel volk, kom Jesus, hy word gedoop, en hy kry die Heilige Gees, en die Heilige Gees vat om die woord sê, die Heilige Gees lei Jesus die woestijn in. Dit is die selfe ding wat gebeur het met die volk. Nou, julle gaan ook sê, maar ja, Jesus het nou nie sonde gehad om te bely nie. Maar dink so daaraan, toe Jesus in hy water ingestap het, het hy nie sonde gehad nie. So hy kon nie bely van sy sondes nie. Maar ek glo, hy het daar ingestap met my en jou sondes in hy water in. Hy het vir my en jou sondes ingestap om gedoop te word. En hy het daai sondes in die kruis gaan vasslaan. Dit is so mooi om te verstaan en te sien wat die mooie rondom het is. En Jesus word daar gevul met die Heilige Gees. En toe hy daar gevul word met die Heilige Gees, het Jesus sy bediening eers beginne met die hulp van die Heilige Gees. Nie sonder die Heilige Gees, maar met die hulp van die Heilige Gees, daar het Jesus in sy bediening op ouderdom 30 ingestap. Nie voor die tyd nie. Dit is ook 'n belangrike ding om te besef daai. Hy was al volwassenerie en die Heilige Gees kon hom in bediening invat hierso. Nou, ek wil hier met sien die mooi hoe die twee saamloop. Hier is Jesus en hy gaan die woestijn in, net soos die volk van Israel gelei deur die Heilige Gees. Maar hy begin 'n vas vir 40 dae, en die woord sê, toe hy op sy hongerste, en ander op sy swakste was, kom die vyand om hom te kom tempteer met drie versoeke wat hy kom, en drie vrae, drie stellings wat hy maak. Maar Jesus val nie vir die vrae nie. En jy moet ook besef, hierdie vrae wat die vyand mee kom, so is die selfe type vrae wat die eerste Adam gehad het, maar die eerste Adam het sy knie gebuig vir die vyand.
Jesus noem homself die tweede en die laaste Adam, want hy moes dieselfde toets weerstaan as wat die eerste Adam weerstaan het, maar Jesus buig nie sy knie nie, en hy weerstaan die versoek, die drie versoeken wat die vijand mee kom, om weg te draai van wat sy doel is op die aarde waarvoor hy gekom het. Maar Jesus staan voor het, so dit is so mooi om te besef dat hy dieselfde toets weerstaan as die eerste Adam, maar hy was ook 100% mens. Ons moet net onthou, hy was nie een bonatuurlijke wees, daai oomblik hy was 100% mens, met andere, daai oomblik toe die duivel kom, was hy honger. Hy was moeg, hy was 40 dae sonder kos. En is snaaks, die eerste temptatie wat die vijand mee kom, is hy sê vir Jesus, hoor hy verander hierdie klippe in brood. Hoekom doen die vijand dit? Wat is die doel van? Ek kan vir jou sê, Jesus was daai oomblik baie honger. En die vijand het gekom na sy swakpunt daai oomblik. Want hy was 100% mens. En sy swakpunt daai oomblik was, hy was honger. En die duivel het gekom om 'n brood te gebruik, om hom te kyk of hy hom kan draai. Met ander woord sy vlees. Want dit was sy swakpunt, sy vlees. En hy het hom aangeval op sy vlees, op sy swakste punt daai oomblik. En Jesus se swakste punt daai oomblik was, hy was honger. Die duivel weet precies wat ons swakpunt is. Maar Jesus het gesê, nee, hy gaan nie die brood eet nie. Hy is eintlik die brood wat gekom het om geëet te word. Dit is mooi daar dieper wil gaan in dit. Maar Jesus sê iets vir die vijand, nee. So die vijand kom en daar staan, toe die vijand die drie goed van Jesus gegeet, het Jesus teen het gestaan en hy het geloop. Jesus het oorwin. Dis vir my en jou beeldspraak, as ons deur die water gaan en ons stap uit die doopwater uit en jy stap die pad, die vijand gaan vir jou ook kom na die doop. En hy gaan jou ook tempteer by jou mees swakste plek, daai plek wat jou gehou het in die verkeerde koninkryk, hy gaan daarvoor kom jou swak plek en jy moet teen dit staan. En jy kan, want Jesus het gewys, as mens kan ons teen hierdie aanval staan en ons moet teen hierdie aanval staan, maar nou het jy die Heilige Gees wat jou kan help, want jy het hom ontvang na die doop. Jesus het die Heilige Gees gehad toe hy dan in die woestyn was, dis al. So verstaan dit, die duivel gaan vir jou ook kom op jou swakste punt en hy gaan vir jou tempteer om te draai na die ou sonde toe wat jy nou net skoon gewas is in die water. Omdat die sonde bly in die water agter, net soos Israel toe dat hier die water is, toe lê die lyk in die water, daai ou wat jou vrou verkrag het, daai ou wat jou kind doodgemaak het, kan nie meer in jou raak nie, hy is dood in die water, is afgehandel deur God. Dieselfde gebeur met die doopwater, as jy deur die doopwater lê, jou ou sonde in die water is afgehandel, God het dit hanteer. Die vent het nie meer hou vas op jou by aarde nie, dis afgehandel, maar jy moet dit glo. As jy dit nie glo nie, draai jy lyk saam met jou die woestyn in, of jy draai daai sonde weer saam met jou in die lewe in. En dit gaan jou weer affekteer. Jy moet staan teen jou sonde as die vijand kom om jou te tempteer, want hy gaan vir jou kom, hy het vir Jesus gekom, hy gaan vir jou ook kom. Ek het dit gesien al oor hierdie laaste 2 jaar wat ons dit so doen. Die vijand kom vir die mense en dan moet jy staan. Jy kan nie dan jou knie buig nie, anders is sukkel jy weer. Maar jy kan oorwinning hê as gevolg van die Heilige Gees wat in jou is. Hy stel jou in staat en help jou. Hy is jou helper om oorwinning te kry. En as ons klaar gedoop is, is ons fokus nie wanneer kom die vijand om ons aan te val. Ons fokus is Jesus. Ons hou ons oë op Jesus. Wat het hy gedoen? Hoe het hy dit gedoen? En ons hou ons fokus op hom die hele tyd. Ons hou nie ons fokus op die vijand. Wanneer kom hy? Wat gaan hy doen met my nie? As hy kom, hanteer dit. Gaan aan. Want jou fokus is Jesus. Jy sê vir hom nee, en jy, want jy het 'n verhouding nou met die Here en jy die Heilige Gees in en jy wil met hom 'n verhouding bou. Jy wil nie terug gaan na jou sonde nie. Jy het dan nou net gedraai en jou sondes bly, met ander woorde gerepent van daai sondes. Hoekom wil jy weer terug gaan? Omdat hy jou tempteer. Die Heilige Gees kan jou help. Jy moet hom net toelaat en jy kan oorwinning kry oor daai sonde. Jy buig nie jou knie na die doop vir daai ou sonde nie. Anders is jy weer vas in daai goeders. So 'n vraag wat ek wil vra is, Jesus, toe hy in die woestyn was, wat staan in die woord, het Vader die engele na hom toe gestuur, nadat hy weerstaan het van die vijand. En ek het die vraag gevra vir die Here, maar hoekom het hy nie engele vroeër gestuur, voor Jesus getempteer is nie? Hoekom eers na die tyd, na die duivel hom getempteer het? So dis 'n belangrike ding om te besef daar, die engel het gekom om Jesus te help na die tyd. En dis baie belangrik vir my en jou vandag as ons gedoop word.
Jy gaan net soos Jesus, net met die Heilige Gees, moet staan teen die aanval, teen die tentatie, soos wat Jesus gemaak het. Maar as jy oorwin, gaan jy en hy met die hulp van Vader hierdie pad begin stap. En toe ek het vra vir die Here, maar hoekom het hy dit so gedoen? Hoekom is die engel nie voor die tyd gestuur nie? Wat ek gekry het uit dit uit is. As Vader wou sien of Jesus in hierdie ding was met sy hele hart. Dit waarvoor hy gekom het om te gaan sterf op die kruis, wat die vijand om versoek het om nie hoef te gaan doen nie, is Jesus in dit, soos hy gesê het in dit. En Vader het al teruggestaan en gekyk, wat gaan sy seun doen? Met die hulp van die Heilige Gees. En Jesus het gekies om te staan vir wat hy gekom het. Ek en jy, as ons gedoop is en die vijand kom met ons, moet ons ook staan. En Vader kyk ons hart, het ons regtig gedraai na hom toe in hierdie verhouding, of nie? En as hy sien, jy het regtig gedraai, met ander woord, jy weerstaan hierdie sonde, wat die tentasie wat kom van die vijand, en jy weerstaan het, kry jy oorwinning, en jy kan stap. Hy kyk jou hart, is jy regtig in het. Ons sien het so baie keer, dan doop ons mense, dan val hulle terug in hulle ou sonde, want hulle is nie met die regte hart gekom vir die doop nie. Hulle het nie gekom met die regte hart om Vader te volg, in verhouding vir lief te raak op hom nie. Hulle het gekom vir, om hulle huwelik te verbeter, of om financieel beter te gaan, al hierdie goeikies, daai goed gaan jou nie help as jy kom vir die doop nie. Doop is, jy was jou sondes af en jy gaan in verhouding in met Jesus Christus. Dis waaroor het gaan. So moet nie val vir hy ou sondes nie. Jesus het nie gevalle voor en het ons gewys, as mens kan ons staan teen het, en as ons staan daarna, word ons gehelp. Die Heilige Gees help ons klaar in hy temptasie, soos die Heilige Gees vir Jesus ook gehelp het. Maar het is so mooi om te sien, soos die volk van Israel was ook gehelp deur die Heilige Gees, hy het hulle gelei al die pad. Selfs die volk toe hulle sondig, daai dag, sterf daar 3000 mense in die kalf. Toe die Heilige Gees uitgestoor word in Handelinge 2, toe word 3000 mense gedoop, kom maar redding. Toe die wet is, kom, 3000 sterf. Toe Jesus kom, met die Heilige Gees kom, toe word 3000 gered. Dit is so mooi om te sien die twee wat hand in hand loop. So hier is twee goed wat gebeur in die Bybel. Die volk wat gedoop is, is 'n beeldspraak van doop met Moses en Jesus wat dieselfde ding kom doen het. Nou wat is volgende? Want baie mense sê, ja maar Jesus het gedoen en nou het ons die Heilige Gees kry en ons 'n nuwe dispensasie, ons het nie nodig om gedoop te word nie. Kom ek vat dit een stapje verder nou. In Handelinge 2 vers 38 sê Petrus sê die belangrike woorde, julle moet julle sondes bely, julle moet gedoop word in Jesus Christus en julle sal die Heilige Gees ontvang. Nou die vraag is, wat het daar gebeur? Jesus het opgevaar, na hy gesterf van die kruis het hy opgevaar, het hulle gesê gaan wag vir die geskenk, hulle het die geskenk ontvang. Die Heilige Gees het neergestort, daai vlam wat ek gesê het op hulle elkeen individueel neergestort. Hier stap Petrus, die mangbroek, wat Jesus net 'n paar dae terug verraai het, uit en hy beginne die volk aan te vat. Dis dieselfde mense wat hy daar aanvat wat Jesus gesê het, kruisig hom, is dieselfde mense wat teen vir hom gesê het, is jy nie een van hulle nie? En Petrus gesê, nee, ek ken hom nie. Ons ken nie story dat hy Jesus verloon het. Maar hier stap Petrus uit, gevul met die Heilige Gees, en hy praat reguit met die mense wat vir hom staan. En daar kom duisende mense na hom toe, daai dag. En hy sê vir hulle reguit wat is verkeerd, wat hulle gedoen, en hy sê vir hulle, julle die Messias, die Seun van God, gekruisig. En in vers 37 van Handelinge 2, vraag die volk, wat moet ons doen? Om soos jy te raak, om 'n broer soos jy te raak, om deel te raak soos jy, daar is 'n paar vertalings wat verskillend dit noem, maar die punt is, hulle wil weet wat hulle doen, want hulle is skuldig aan hulle sonde. En Petrus antwoord hulle in vers 8 en hy sê vir hulle, bely julle sondes, laat doop julle in die naam van Jesus Christus, onthou almal voor dit was 'n doop in die naam van Johannes se doop, van die repentance, van belydenis, die doop van Johannes soos hulle dit noem. Hy sê hierso, laat doop julle in die doop van Jesus Christus vir die vergifnis van julle sondes en julle sal die Heilige Gees ontvang. En hulle glo om daai dag, en daai dag as jy gaan lees in Handelinge 2 op die einde, word 3000 mense gedoop. Dis verskriklik baie mense op een dag te doop, maar hulle het nodig geag my mense daai dag te doop, 3000 van hulle. So, Moses het gesê, doen dit, en hulle is deur die Rooi See.
Jesus kom en hy bevestig en hy lê klem op daai ding, dis hoe jy dit doen. En hy doen dit self. Met die uitstorting van die Heilige Gees kom Petrus met 'n nuwe ding wat nog nooit voorheen gedoen was deur die mense en hy sê, "Nou moet julle dit doen." Toe hulle vra, "Wat moet ons doen?" Toe sê hy, "Dit moet julle doen." En hy antwoord die volk. En van daai dag af, jou hele Bybel verder gaan jy lees, het almal daai drie goed gedoen. Jy kan maar gaan lees, jy gaan dit raak sien as jy dit nou weet, dat die skille van jou oë afval, dat jy kan sien almal het dit gedoen. Almal het dit vanaf vorentoe gedoen. Kom ek gee vir jou voorbeeld, Cornelius se huis in Handelinge 10. Toe Petrus aankom, praat hy met hulle die evangelie, die mense word gevul met die Heilige Gees en hy doop hulle onmiddellik. Handelinge 8, dieselfde storie met Filippus en die eunuch. Filippus het gekom, gepraat met hom op die water, daar is water, onmiddellik gedoop, daai selfde dag. Paulus is 'n groot voorbeeld daarvan. Paulus het die Here ontmoet op die pad na Damascus, daar kom 'n disipel met die naam Ananias, was gehoorsaam op wat hy hoor. Hy was nie 'n groot titel gehad, hy was net 'n gewone disipel, het gegaan na Paulus toe, om hande opgelê, om gevul met die Heilige Gees, een aksie, en 'n tweede aksie is, hy het hom gaan doop in water. Paulus het nie begin met sy bediening voordat hy nie gedoop is in water en gevul is met die Heilige Gees nie, net soos Jesus, net soos die ander mense in die Bybel. Petrus het op sy eie eers begin met sy bediening toe hy na hy gevul was met die Heilige Gees. So, hier sien dieselfde prentjie wat drie keer in die Bybel afspeel. Hoe jy hier moet dit verstaan, Moses sinne was die beeldspraak, Jesus kom en hy bring dit in en wys dit, hy sterf sodat die Heilige Gees uitgestort kan word en in Handelinge 2, toe die nuwe kerk beginne, wat ek en jy in staan vandag, toe sê dit weer die drie goed. Die drie goed was, is die hele Bybel deur. Ek kan vir julle nog 'n voorbeeld gee, in die Ou Testament, die Leviete wat in die tempel gewerk het, moes ook deur die proses gaan. Hulle moes hulle reinig met water, en hulle moes hulle salf met olie, wat die Heilige Gees is, om in die tempel te werk. Nog 'n groot gebeurtenis in die Bybel wat wys van doop is, Noag se vloed. Die mense wou nie draai van hulle sondes nie, hulle wou nie bely nie. Die reën het gekom, die water kom en die water het skoon gewas, sonde, mense wat sondig was, alles wat sondig was, skoon gewas, water maak skoon. Dis kom jy en ek stort of bad in die aand wat ons maak ons skoon, dis die doel van water. Noag se vloed skoon gemaak. Heilige Gees het gekom by Noag, hoe? Die duif wat gekom het met die olyfblaartjie. Selfde beeldspraak wat weer daar gebeur. Dis hoe belangrik hierdie ding is en ons wil vandag dit afbreek asof dit nie belangrik is doop nie. Ek wil hê julle moet sien die krag van doop. Nou, as julle dit verstaan wanneer ek praat oor doop, ons sienswyse oor doop. Nou vandag is daar baie opinies oor doop. Een van die grootste probleme wat ons vandag besit is goed wat gepreek word wat nie waarheid of skriftuurlik waar is nie. Ek sien deesdae mense preek en sê vir mense, hoorie, maar jy hoef nie gedoop te word as jy nie wil nie. Die nominasies wat jare terug almal gedoop het, sê vandag vir die mense, jy kan hoef net gedoop te word as jy so gelei voel. Doop is net 'n uitwaartse teken vir iets inwaarts wat gebeur. Daai goed staan hier nie in die Bybel nie. In die Bybel staan, jy moet gedoop word. So, ons het hierdie doktrines deesdae wat mense aanhang, want dit laat ons goed voel as ons self hierdie keuses kan maak, want dan is ons in beheer. Maar daai goed is nie in jou Bybel nie, daar is geen skrif in jou Bybel wat daai sê, dis 'n inwaartse ding wat gebeur nie. Dis iets kragtigs wat gebeur. Doop is 'n kragtige ding wat kom en jou sondes afwas. Jou sondes is nie afgewas by die belydenis van jou sondes nie. Die volk van Israel was nie vry nie, hulle was eers vry toe hulle deur die water was. Jy gaan eers vry wees van jou sondes wat hou vas in jou het, as jy deur die doopwater gaan. Dan is jy vry, dan haal God die kettinge wat die vyand het van jou af. God maak jou skoon, jou water, jou sonde bly in die water. Ek het 'n videoetjie wat ek opgesit het, ek sal die vir julle 'n ikon hierbo sit wat julle kan klik op om te gaan kyk daarna, wat wys hoe mens met sonde sit en dit was word afgewas van jou af as in die doopwater en jy is vry. Dis wat die doop doen. Die doop maak jou vry. Dis 'n kragtige ding. Dis hoekom baie mense as ons hulle doop in die water, dan is daar demone wat manifesteer. Want daai persoon weet wat gebeur in die water. Hy word vrygemaak deur God. En as hy dit weet, weet die demoon hy weet dit.
En omdat die demoon weet sy kontrak word deur God gekanselleer, daai sonde wat hy, wat die demoon reg gehad het in jou lewe, word nou as het volg van jou belynis gekanselleer deur God. God breek hy ketting. Weer die demoon het en die demone manifesteer baie keer in die doopwater, want hulle weet hulle moet uit hierdie liggaam uit en hulle wil nie graag nie, maar hulle het nie 'n keuse nie, want God kanselleer, soos God die farao en sy mag gekanselleer het. Hulle het nie meer reg gehad op die mense nie. Dis so mooi om te besef. Hoekom kom daar ons dryf ons die demon sommer in die water uit? Want dit is vir hy persoon beskermende plek om te staan in die water of te sit in die water, dat hy nie seker is die demon erg manifesteer nie. Is maar net 'n praktiese manier, is niks godsdienstige redes daarvoor nie. Is dit 'n praktiese manier, as jy in die water is, beklei in die water die demon, hy beklei nie buite die water nie. Buite die water kan die persoon seer kry. Hy kan val teen iets skerps of hy kan homself kap dalk in die water beklei teen die water. Dit maak het makkeliker vir jou wat doop. Dis die enigste rede hoekom jy dit so doen. Ons bid vir die mense, ons doop hulle en ons bid vir die vulling van die Heilige Gees. Sommige in die water dan kry hy nie koud weer eens nie, is 'n praktiese manier en hy kry nie koud as hy buite die water staan nie. So ons doen die vulling van die Heilige Gees net soos wat Jesus gebeur het. Hy is in die water gevul met die Heilige Gees, nie buite die water nie. So is net 'n praktiese manier. As dit 'n koue dag is, dan kan jy die persoon uithaal. Wat ook al vir daai dag werk en prakties moontlik is, moenie 'n doktrine van hierdie goed maak nie. Doop net die mense en vul hulle met die Heilige Gees. As daar demone is, wat nie altyd is nie, dryf hulle eenvoudig uit, want hy persoon het gebely van hy sonde van hy demoon en vul hulle met die Heilige Gees daarna. En dit teken baie keer as jy hulle daar voor bid, is hulle sal in tale begin praat met die vulling van die Heilige Gees. So, dit is baie mooi en baie eenvoudig, moet dit nie 'n moeilike ding maak nie. Ek het 'n les opgesit wat julle kan gaan kyk na hoe om iemand prakties te doop, hoe doen jy dit? Daar is 'n klip op van dit, so julle kan dit ook gaan kyk. Nou, kom ons praat oor babas doop. Baie van ons, ek insluitende, was as 'n baba gedoop, dis wat my ouers verstaan het, en daar is nie fout gewees in daai opsig daarvan nie, want dis wat hulle verstaan het. Maar, kom ons doen wat reg is volgens die woord nou. As jy dit hoor, doen dit op die regte manier, moet nie meer in onkunde wees nie. Hoekom kan ons nie babietjies doop nie? Vir die eenvoudige rede. Hulle kan nie van hulle sondes bely nie. Hulle kan nie, so die Engels sê, repent nie. 'N babietjie weet nie, hy het sondes nie. Inteendeel, 'n babietjie weet nie eers wat is sondes nie. So hoe kan hy bely, soos in Handelinge 2 vers 38 staan, wat Petrus gesê het om te doen. Petrus het dit gesê, want Jesus het hulle vir 40 dae geleer die koninkryk. Dis wat Petrus daai geleer het, want dit was nie voorheen gedoen nie. Jesus het dit net gedemonstreer. Niemand het dit in daai tydperk wat Jesus op die aarde loop, daai drie goed gedoen nie. Hulle het dit geleer in daai 40 dae saam met Jesus en toe begin hulle dit doen in die nuwe kerk. So dit wat voorheen gebeur het, hulle toe begin implementeer in die nuwe kerk. Hoe kan 'n babietjie sy sondes bely? Hy kan nie. Net 'n volwasse persoon kan sy sondes bely. 'N kind is eers by ouderdom 12 raak hy bewus van sondes. 'N kind kan kaal loop en hy gaan nie skaam wees nie. 'N babietjie, 'n jong kind, jy kan hulle see te vat, hulle kan kaal loop, hulle is nie skaam nie. Maar as hulle by ouderdom 12 kom, dan raak hulle skaam, want hulle besef sonde het ingekom. So, jy word slegs gedoop wanneer jy bewus is van sonde en jy wil wegdraai van die sonde. So, jy moet meer volwasse wees. Jy kan nie 'n babietjie front vir sy sondes te bly. Hy weet nie aan bestaan soos hy. Dis 'n eenvoudige rede. En ek weet hulle gebruik baie tekste in die Bybel, soos Kornelius se huis, om te sê, ja, maar almal is gedoop, so daar was seker babietjies by. Wat nie daar staan nie. Dis so goed, ek sê vir jou, almal in my huis is gedoop. Het ek babietjies hier so? Nee. Al my kinders is oud genoeg en is gedoop en hulle kon van hulle sondes bely. Hulle is oud genoeg. Hier was nie babietjies nie, so jy kan nie aanneem hier was nou babietjies ook gedoop nie, soos ons nie kan aanneem in Kornelius se huis was daar babietjies nie. Die woord sê dit op telke plekke, jy moet jou sondes bely, 'n babietjie kan nie sy sondes bely nie. Dis 'n keuse wat jy maak om jou hart te draai na Vader toe en in verhouding met hom in te gaan. 'N babietjie kan nie dit doen nie, 'n babietjie moet nog gevoer word en gelei word. So om alles saam te vat, doop is 'n pragtige, kragtevolle ding. Dis nie net 'n teken nie, dis iets kragtigs wat gebeur. Dis hoekom demone, soos ek gesê het, manifesteer, want daar's krag in dit. Die een wat gedoop word, moet dit weet, hy moet dit glo hoekom hy gedoop word, hy moet weet, as hy deur hierdie water gaan, is hy van sy sonde ontslaa. Hy moet nie uit daai water inkom en dink, ag, maar ek dra maar nog hierdie sonde saam met nie. Want dan gaan jy ook in die woestyn 'n fout maak.
en terugval om jou sonde. Stap in oorwinning wat Jesus vir ons bewerkstellig het, deur self gedoop te word en hy het aan die kruis te gaan vasslaan, my en jou sonde. Ons vat hom eindelijk in die gezicht as ons gedoop is en ons glo nog steeds ons is in die sonde vast wat ons was. Dat het ons verniet gekruisig en ons kruisig om elke keer weer, soos Paulus sê. Besef, jy is vry as jy uit die water kom, jy is een nietgebore skepsel, sê die Bybel, jy is een pasgebore babiekie. Denk niet aan een babiekie as hy gebore is, lekker rijke babiekie, as geen sonde op die babiekie, hy is prachtig. Dis hoe God jou sien. God sien jou die dag as jy uit die doopwater kom, soos die babiekie. Jy is een nieuwe skepsel, jy is vry van sonde, sonde, sonde. Nou vraag ek net vir jou, gaan in verhouding met my, deur die leiding van my Heilige Gees, en hou op sonde doen. Hy sal jou help om my sonde te verminder. Deur sy hulp kan jy nie, deur jou krag nie, deur sy krag kan jy, want hy gaan jou lei die Heilige Gees. Doop is iets kragtigs, moenie dit goedkoop maak nie. Moet ons allemaal gedoop word? Ja, dit staan in die woord. Jy kan van Handelinge 2 vers 38 die hele Bybel kyk, dit staan oral ons moet gedoop word. Na ons gedoop is, sê dit in Romeine 6, sonde het nie meer hou vast op jou nie. Jy kan nou na jy gedoop is vir sonde sê, nee, jy kan nie meer reg jy op my nie. Ek kan nou vir jou sê, nee, ek kan vir jou die sigaret sê, die drank sê, wat ook al, hierdie pornografie sê, nee, ek is vry, jy is afgewas van my af, ek hoef nie meer na jou te luister nie, dankie, ek stel nie meer belang nie. En die Heilige Gees help jou. Laat hom nie toe. So, hooplik het ek een klompie vraag vir julle beantwoord in hierdie ding, en julle laat besef die mooi en die erns van doop. Doop is een prachtige, krachtige ding wat God doen. Jy moet net gehoorsaam wees. Moet nie dink jy hoef nie gedoop te word nie. Jesus was gedoop, jy moet gedoop word. Jesus was getenteer, jy gaan getenteer word. Jesus het oorwin, jy kan oorwin. Die hele Bybel is vol van doop. Dit is een belangrike ding. Die vijand is bezig om doop uit die gelowiges se arsenaal uit te haal, as ek dit so kan stel. Al hoe meer kerke wil nie meer doop nie. Gaan doop jou nou land daar buiten wat vervolg word, as jy sien jy word doodgemaak as gevolg van doop. Want die vijand haat doop soveel. Gaan kyk in jou oosterslande waar mense vervolg word. As hulle gedoop word, word hulle doodgemaak. Duidelik weet die vijand wat die doop doen. Dit was jou sondes af. Hy het nie meer reg op jou nie. Maar ons as gelowiges maak dit een gevoel. Ek voel ek wil gedoop word. Die vijand weet as jy gevoel, dis ek om jy dit so afgewater maak in godsdienst. Doop is baie belangrik vir jou in jou loop. Moet jy gedoop word? Ek herhaal, ja. Moet jy gevul word met Heilige Gees? Ja. Dis aparte twee acties wat gedoen word. Soos wat Jesus het ervaar het, soos wat jy kan sien die rest in die Bybel het ervaar het, was hulle is gedoop in water en hulle is gedoop met die Heilige Gees, dier iemand wat vir hulle hande oplee en hulle ontvang die Heilige Gees, gelowige. So, baie dankie dat julle geluister het, en ek hoop dit maak vir julle paar goedjies oop in duidelijkheid, en begin jy self mense te doop. Jy het een bad, en jy is water, oorals, doop mense, self, disciples doop mense, en kry hulle in die koninkryk, en dat hulle kan vrykom van hulle sondes, waarlik vrykom. Baie dankie, tot ziens.